van 'n tak onthou was my lewe 'n spookstorie. Ek het 'n lys gemaak. Lys vir wat? Maniere hoe die flit my kan doodmaak. Ek het al 480. Ek dink dit sal goed wees vir jou van al die flitbesigheid daar weg te kom en 'n bietjie vars lug te kry. Ek moet jou miskien net waarsku, jou oupa en ouma is 'n bietjie anders as ons. Pas dat jy nie jou sak op Bing Bing sit nie. Daar's niks hier nie, oupa. Nee, hy is daar. Almal dink hierdie is 'n kerie, maar sy regtig 'n kerie nie. Wat is dit? Sy toerstaf. Hoe gaan jy op hierdie bietjie vir my en Bobesie nie? Hoe wist Bobesie? Kom by die deur van tyd. Ons bou vir Bobesie 'n maaltyd. 'n Meerkat maaltyd.